Wow, ek is opgewonde oor wat die Here vir jou vandag beloof. Wat 'n fantastiese belofte. Jy weet, as ons in geloof beginne beweeg, as ons vanuit oorwinning af instap in ons situasie in. As ons vandag nie let op ons ou sterflike liggame en alles wat daarmee gepaard gaan nie. As ons vandag net eenvoudig vertrou, dan breek die Here so kragtig deur. Psalm 16 vers 11 sê: "U maak die pad van die lewe bekend. Versadiging van vreugde is by u aangesig. Lieflikhede in u regterhand vir ewig." Hierdie is God se woord vandag vir jou. Hy sê hy maak jou die pad van die lewe bekend. Daar is vandag insig, daar is wysheid, daar is krag, daar is sterkte, daar's voorsiening. Hy sê vandag jy's die appel van sy oog, die kop en nie die stert nie. Hy sê vandag jy gaan oorwin op elke plek waar jy jou voet naar sal neersit, sal die Here vir jou gee. Hy maak jou die lewe bekend en dis wat gebeur. Daar kom lewe in die donker gedagtes. Daar kom lewe in die siekte. Daar kom lewe waar daar dood is. Daar kom lewe waar daar pyn is. Daar kom lewe, want die Here sê tot in alle ewigheid bring ek lewe. In Jesus se naam bid ek dit. As jy wil hê ek moet saam met jou bid, tik vir my by 072 444 1890 'n boodskap en ek sal terugkom na jou toe. Ek is George van 3 Minute Kerk. God bless jou.